Stoepstories, geskryf deur Peter King en voorgelees deur Stanley Serenberg. Die Fiesta haarsproei hang swaar in die lug. Moeder spuit die rondstaande krulle op haar kop in posisie. Ek sit vir haar en kyk en trek my t-shirt oor my neus. Amadeus verdwyn onder die bed na 'n hewige genies. Nou word die stringkrale een vir een oor haar kop gesit om by die kleure van haar klere te pas. Vanat ek kan onthou moet alles so by mekaar pas. Van die ring en oorbelle en skoene. Dis net die lipstiek wat al die jare in maroon geblei het, geen ander make-up nie. Soos ek haar dophou, verdwaal my gedagtes en ek is 'n klein seentjie wat langs haar sit met geel tikkiehak skoene aan. Sy is besig om reg te maak vir werk en ek sit voor haar speelkas. Haar wiglet is styf op my kop voor ingedruk en is nou my kuif wat swaar oor my voorkop hang, oor my linker oog. Ek draai die lipstiek oop. Smeer eers die bo-lip, soos sy maak. Pers die lippe saam en smeer die onderlip. Onbewus van waarmee ek besig is, trek sy haar gestyfde wit verpleegsters uniform aan en kom staan agter my om haar kappie op haar kop met haar naalde vas te steek. Eers toe sien sy my raak. Perfek sit ek daar en ons staar deur die spieël. Nou lyk ek net soos mamma, sê ek opgewonde. Sy draai om en verdwyn die gang af. Ek hoor die voordeur gaan oop en haar morris karretjie wegtrek. Dalk, net dalk, moet ek haar enig vra oor daardie dag. Ma, onthou jy die dag toe?